As ek vanmôre kyk, geliefdes, ek wil vanmôre groet in die mooi naam van ons Verlosser Christus Jesus. Halleluja. Die naam bokant al die name, die naam wat is soos balsem vir my. As ek vanmôre kyk in die boeke van Matteus 25, halleluja, vanaf die 34ste versie, dan sal die koning vir die wat aan die regterhand is sê, kom julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld. Want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. Dan sal die regverdiges hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors en te drinke gegee? En wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en geklee? En wanneer het ons u siek gesien of in die gevangenis en na u gekom? En die koning sal antwoord en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit ook aan my gedoen. Halleluja. Dan sal hy ook vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele. Want ek het honger gehad en julle het my nie ete gegee nie. Ek het dors gehad en julle het my nie te drinke gegee nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het vir my nie herberg gegee nie. Naak en julle het my nie geklee nie. Siek en in die gevangenis en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien of dors of 'n vreemdeling of naak of siek of in die gevangenis het u nie gedien nie? Dan sal hy hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit ook nie aan my gedoen nie. Halleluja. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. En dit is wat vanmôre belangrik is, geliefdes. Here praat vanmôre, prys die Here Jesus, halleluja. Met ek en u in hierdie wêreld. Prys die naam van die Here, ons sien in hierdie eerste gedeelte. Halleluja, die Here vra vanmôre vir hulle so mooi. Want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en julle het my iets te drinke gegee. Halleluja. Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Prys die naam van die Here. Dan sal die regverdiges hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors? Dit is wat vanmôre so belangrik is. Halleluja. Oh my God. Wanneer? Die Here vra vanmôre, wanneer? En hy sê vanmôre vir ek en u so mooi. As julle dit nie aan een van hierdie geringstes gedoen het nie, het julle dit ook nie aan my gedoen nie. Maar as julle dit aan een van hulle gedoen het, het jy dit ook aan my gedoen. Die Here laat sy son oor goeie mense en slegte mense skyn. Die Here gee reën oor goeies en slegtes. Prys die Here, daardie liefde van Jesus moet in ek en u se harte wees. Halleluja. As ons vanmôre kyk, dan sien ons, halleluja, in die wêreld. Oh my God. Prys die Here, daar word aan sekeres belang gestel en die anders word weggewys. Maar Jesus sê vanmôre vir ek en u, dit wat julle nie aan een van hierdie jou geringstes gedoen het nie, aan hulle wat daar in die, prys die Here, wat daar in die kolwerpype slaap. Hulle wat daar uit die vullisdromme uitlewe, hulle wat vanmôre nie 'n herberg het nie, hulle wat nie vanmôre iets het om te eet nie, as julle vir hulle nie omgee nie, halleluja, te vergeef. Maar wanneer ons vir hulle omgee, halleluja, as julle dit aan hierdie geringstes gedoen het, sê die Here, dan het julle dit ook aan my gedoen. Maar as julle nie dit aan een van hulle gedoen het, aan hierdie geringstes gedoen het nie, het julle ook nie dit aan my gedoen nie. Want die Here het hulle lief. Dit is sy handemaaksel. Net soos die Here vir ek en u wat hom aangeneem het, lief is, soos die Here vanmôre vir hulle ook lief. Halleluja, die Here het vir ek en u losgemaak om sy liefde deur ons aan hierdie wêreld te openbaar. Maar ons, prys die Here, wat die Here gekom kry het, ons vergeet. Waar het die Here ons gekry? Waar het die Here ons uitgehaal? Uit die moeras van sonde. Daar niks in hierdie wêreld gewees nie. 'n Voetevel, prys die Here, deur die duiwel geverniel. En die Here kom maak vir ek en u wat ons vanmôre is. En prys die Here, en ons dink van hulle niks. Here het ons, prys die Here, uitgehaal, gekom kry 'n vloerlap van hierdie wêreld, 'n vloerlap van hierdie aarde. En die Here kom maak ons wat ons vanmôre is. Ons ry vanmôre, halleluja, ry met 'n double cab. Ek bly in 'n double story. Ek trek die beste kleed aan. Maar die Here sê, ek het honger gehad. Ek het dors gehad. Ek was naak en julle het my nie gebeklee nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het vir my nie herberg gehad nie. Ek moes in die kolwerpyp slaap. Halleluja. En julle het my nie geklee nie. Hulle het vir my nie 'n herberg gehad nie. Halleluja. En mag die Here vanmôre hierdie gedagtes steun, dierbares, geliefdes. Ons is op pad hemel toe. En die Here sê dit wat julle nie aan een van hierdie geringstes gedoen het nie, het julle ook nie aan my gedoen nie. Eendag breek hierdie lewensdraad. Dan moet ek voor God, voor Jesus gaan verskyn. En dan gaan hierdie woorde na my toe kom. Ek het honger gehad, ek het dors gehad, ek was naak, ek was 'n vreemdeling, ek was in die gevangenis. Julle het my nie kom besoek nie. Kom vanmôre af, geliefdes. Hoogmoed. God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Ons het so hoog geword. Ons het so selfregverdig geword. Halleluja. Prys die Here. Die Fariseër staan daar. Hy sê, ek vas 2 keer 'n week. Ek gee tiendes van alles wat ek verkry. Ek dank God dat ek nie soos hierdie ander mense is nie. Ek dank God dat ek ook nie soos hierdie tollenaar is nie. Maar jammer, sê die Bybel, het hierdie tollenaar regverdig en eerste huis toe gegaan. En mag die Here seën. Amen. Halleluja. Pa Apostel Willemse dien by die Philadelphia Pinkstergemeente, Postmasburg. Ek dien nou, prys die Here, 26 jaar in hierdie bediening en ek staan as 'n man van God, geroep en gelouter vir sy evangelie, geroep deur 'n openbaring. Halleluja. Amen.